Vandaag is as woensdag, die begin van Lijdenstijd, die 40 dagen wat ons aftel na paasfeest toe, onthou ons tel nie die sondag nie. En daar die 40 dagen symboliseer die 40 dagen wat Jesus versoek was in die woestijn. En in hierdie tyd fokus ons specifiek op Christus' dood aan die kruis en ons denk aan ons eie gebrokenheid en ons gebruik dit as 'n tyd van verootmoediging. Kan jy die eerste keer onthou wat die dominee aan jou voorkop gevat het? Kans is goed, jy kan het nie onthou nie, want dit was waarschijnlijk by jou doop gewees. En weet julle, ek soek nou al vir 20 jaar lang een babiekie wat net wil huil as ek hulle doop. Maar meeste babiekies is so bietjie geskok as die water op hulle voorkop land of hulle kriewel so bietjie. En dalk vandag kan ouers vir hulle kinders vertel wat hulle gedoen het by hulle doop. Maar met die water van ons doop kom daar twee beloftes. God maak ons deel van die familie. Jy word ingesluit in die verbond, opgeëis en as Godse eiendom. En daarmee saam kom die belofte dat die Gees van God altyd by jou sal wees. En jou familie beloof om jou deel van Godse familie te hou. Jou ouders beloof om jou bloot te stel aan die lewende Here en die gemeente beloof om hulle daarmee te help. En dan normaalweg op as woensdag, dan vat die dominee weer aan jou voorkop. Die slag nie met water nie, maar met as. As in die Bybel is 'n simbool van gebrokenheid en broosheid, van rouw, hartseer. Dit herinner ons, dat alhoewel ons kinders van God is, is ons mense, ons is sondig en gebroken. Ons kry elke dag van ons lewe sommer 'n paar kruisies agter ons name. Kruisies van verkeerde woorde, verkeerde besluite, van goed wat nie lewe bring nie, maar wat ons ongelukkig en dood maak. En as 'n mens al daardie verkeerde merkies optel, dan dop ons die toets. Maar gelukkig, en dit is die goeie nuus, die evangelie, is die kruis waarin ons deel gekry het in die doop en waarin ons dink vandag en deur lydenstyd nie in die vorm van 'n verkeerde merkie nie, maar in die vorm van die kruis waarin Christus gesterf het. En Jesus se kruis kom sit bo oor al daardie verkeerde kruisies. Sy genade is meer as die sonde. So dalk wil jy vandag 'n askruisie op jou voorkop maak, of dalk met 'n bietjie water aan jou voorkop raak en dink aan jou doop, of dalk wil jy met 'n bietjie olie aan jou voorkop raak om jou te herinner aan die kruis wat 'n kruis trek oor al die verkeerde merkies in jou lewe. 2 Korintiërs 4 vers 10 sê, die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons lichaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons lichaam. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons lichaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons lichaam. Hoe wil jy hierdie lydenstyd vir hierdie volgende paar weke jou gedagtes fokus op Godse reinigende, geneesende werk in jou lewe? Dalk wil jy vandag 'n paar oomblikke stil te maak en jou lewe voor God oopmaak en jou daartoe verbind om vir die volgende 40 dae, elke dag, net vir 'n paar oomblikke voor God stil te raak.